Ons lewe in die middernag van hierdie wêreldse geskiedenis. Daar's 'n stryd op pad. Wat ons nie sal kan ontsnap. Die konfrontasie is onvermydelik. Hierdie konfrontasie wat op pad is, is tussen Christen fundamentaliste sogenaamd en Malta. My vraag is, wie skep die geweld in die naam van godsdienst, sodat ons uiteindelik die geweld in die naam van godsdienst kan beëindig? Ons lewe in uiters ernstige tye. Hulle wil die kerk en die staat verenig om die gewete te reguleer. Hierdie is 'n pleidooi gerig aan protestante. Sal julle op julle oorsprong weet? Moenie dit waarvoor ander bereid was om te sterf prys. Goeienaand weer, allemaal. Ons het gister gesels oor protestantisme wat so kapituleer. En ons het so geraak aan die Jesuïte en die ridders van Malta en waarmee hulle doenig is. En ek gee nou nie al die lesings in hulle volheid nie, want daar is nie tyd nie. Ek wil net so 'n verwysing gee na Openbaring 13. Die hervormers was dit almal eens, al die hervormers was dit eens, dat die eerste dier in Openbaring 13 verwys na die pausdom. Daar was nie 'n hervormer wat dit nie verkondig het nie. Julle kan maar in die geskiedenis gaan kyk. En hierdie eerste dier blyk op 'n stadium om 'n dodelike wond te kry en dan genees die dodelike wond. So die pausdom kry 'n knou en dan herrys hy en die hele wêreld gaan verwonderd agter hom aan. So het die protestante geleer. So leer die protestante nie meer nie. Alhoewel hulle almal verwonderd agter hom aangaan. So dit is nogal verstommend, maar die teks is nogal interessant. As het ware, of het lyk asof hy 'n dodelike wond ontvang het. Die Engels sê, it seemed to have a mortal wound. Dit het gelyk asof hy 'n dodelike wond het. Nou die vraag is, as dit net so lyk, beteken dit dan dat hy wel een het? Of lyk het net asof hy een het? Nou, hierdie dier is 'n baie interessante dier. Hierdie politieke stelsel, want volgens Daniel is 'n dier in die Bybel 'n politieke stelsel. Dit is 'n staatsbestel, is 'n koninkryk. En hierdie koninkryk het altyd twee elemente gehad. Hy is 'n vermenging van kerk en staat. En hy het al die mag van die staat, en hy het al die mag van die kerk. En die mensdom gaan verwonderd agter hom aan. Nou die Engels sê, wondered after the beast. Maar dit is nie met 'n A nie, dit is met 'n O. Met ander woorde, die denkwyse is soos syne. So op een of ander wyse, moes hy dit reg kry om protestante te laat afsien van hulle siening van die woord as maatstaf van wat moraliteit en ordentlike leefwyse is. Daarvan moes hulle afsien en hulle moes 'n kopskuif maak na 'n ander denkwyse. En hoe het hulle dit reg gekry? Daar was nie 'n protestant wat nie gewaarsku het teen die Romeinse gevaar nie. Vandag waarsku niemand meer nie. Nou, wat het hy beplan om dit reg te kry dat protestantisme
totaal afgesien het van sy vorige siening. Wat as protestante nie meer gesien het dat daar 'n vyand is nie? Wat as die vyand kamstig dood was? Wat as die vyand nie meer bestaan het nie? Jy kan mos nie veg teen 'n vyand wat nie daar is nie. En dan raak jy gemaksigtig en voordat jy weet, is jy gevange. Nou, ons het gister gesels oor, in die laaste lesing, oor fundamentalisme. En ons het gepraat van Malta, die tipologie van Malta. En ons het gekyk na hierdie sitaat van Paus Francis, waar hy sê, dat die scheiding tussen die kerk is die werk van die duivel. Is interessant. So, protestantisme, wat geskei het van die kerk, volgens hierdie sitaat, was dus die werk van wie? Van die duivel. Moes wees. So sê die man. Nou, wie pla hom veral? Kom ons vraag hom. Vertel vir ons gauw, wie pla jou die meeste? Ek weet, dit is baie klein daar, maar as een mens die DVD stop, dan kan een mens het mooi sien. Hy het gesê, sy grootste bekommernis, of treurigheid, is as gevolg van die Christen-fundamentaliste. En dan gooi hy maar die Moslem en die Joodse fundamentalisme in, net so terloops. Maar sy grootste betreuring is die Christen-fundamentaliste. Hoekom? Want hulle het gearriveer, hierdie manne. Hulle dink hulle het waarheid, en hulle wil nie in dialoog staan met die ander nie. En hulle het die hele tyd hierdie haatlike stellings. Ja, dit is seker nogal 'n haatlike stelling as jy die systeem, die antichrist noem, maar die Bybel noem het, Christus praat daarvan, Paulus praat daarvan, Daniel praat daarvan, so elke protestant het geprotesteer en daarvan gepraat, maar die grootste probleem, volgens hom, is die Christen-fundamentaliste. En toe sê hy, en dit is een baie interessante stelling, ek haal die paus aan, hy sê, ons kan nie eenheid bou rondom doktrine nie. Ons kan nie. Want ons sal eenheid dan eers bereik na die apokalypse. Hy is helemaal reg. Ons kan nie eenheid bou rondom doktrine nie, want daar kan nie eenheid wees nie. So eenheid moet op ander grondslag gebeur. Nou, wat sê die Bybel? 2 Johannes 1 vers 7, want baie verleiers het in die wêreld ingekom, die wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, dit is die verleier en die antichrist. Wees op julle hoede, dat ons nie verloor wat ons deur arbeid verkry het nie, maar in volle loon ontvang. Elkeen wat in oortrede is en nie bly by die leer. Die Engels doktrine van Christus nie. Hy het God nie. Wie in die leer doktrine van Christus bly, hy het die Vader sowel as die Seun. Wat het die paus nou net gesê oor doktrine? Vergeet het boet. As ons doktrine in die gesprek inbring, gaan ons nooit eenheid hê nie. Gooi doktrine een kant. My Bybel sê vir my, as jy dit een kant gooi, is jy wat? Het jy nie die Vader nie? Jy is verlore. So, nou het ek 'n krisis, wie moet ek luister, na die paus, of na die Bybel? As iemand na julle toe kom en hierdie leer nie bring nie, ontvang hom nie in die huis nie, en groet hom nie. Is die ek wat praat nie? Dis hierdie boek wat die moeilikheid maak. Hierdie boek maak baie moeilikheid. So, daar is die krisis. As ons by die leer bly van Christus, dan kan ons nie eenheid kry nie. Onmoontlik. So die leer word terzijde gestel en die kerke word een. Kan die protestante nie onthou nie,
dat dit die beelde van Rooms-Katolisisme is nie? Kan hulle dit nie onthou nie? Dit is die hoofkerk van die Jesuïte in Rome. Die hoofkerk. En daar is die beelde aan weeskante van die portaal waar die kerk protestantisme vertrap. En die geliefkoosde standbeelde binne het name op wat vertrap word. Dis Martin Luther, hulle haat hom, hulle trap op sy kop. En hulle het vir Jan Hus daar en hulle trap op hom. Hy word vertrap. En daar aan die regterkant het ons Ignatius Loyola, die stichter van die Jesuïte, en hy vertrap die protestantse vrou. Nou, tot onlangs toe was die name daar, onder die standbeelde. Maar nou met die ekumene het hulle die name verwyder, so dit sê nou nie meer Martin Luther se kop word hier plat gedruk, nie? Daar is nou net nie 'n naam nie. Maar hallo, die beeld is nog daar. Daar aan die linkerkant is die kerk, Rooms-Katolieke kerk, en daar wyk die twee groot manne voor hom, voor die kerk. So die manne wat bygekom word, is Martin Luther, Janus en Calvin. En daar aan die linkerkant onder is 'n engel, en die is besig om die geskrifte van Martin Luther, wat op die Bybel gebaseer is, te verskeer. Dit was die doel van Rooms-Katolisisme. En jy kan maar reis oor die wêreld, jy kan na Quebec gaan, in Canada, dan kry jy daai selfde standbeeld, in die stad, in die middel van die stad. So dit is 'n wêreldplan, om protestantisme uit te wis. Maar protestantisme het uiteindelik te magtig geword. Die protestante het oorlog geveg, die bloed het gevloei, die inquisisie het miljoene van hulle laat sterf, en uiteindelik het hulle rus gekry, en staatsbestelle en mag gekry, en die rykdom van die wêreld was waar gesentreer. Onder die protestante. Die rykste nasies op aarde is die protestantse nasies. Die Noord-Amerikaanse state, Suid-Afrika, Australië, Nieu-Seeland, dit was die nasies wat die rykdom van die wêreld gehad het. Daai rykdom moet waai as katolisisme seevier. Nou, hoe is dit moontlik dat katolisisme dit reg gekry het, dat protestante nie meer 'n gevaar sien in Rome nie? Het Rome al sy tande verloor, of wat het gebeur? Wel, daai teks in die Bybel, hy het 'n dodelike wond ontvang, en hy het. In 1798 stap daai generaal Berthier van Frankryk, Italië binne, hy neem die paus gevange, hy neem die staatsbestel van die pausdom weg, hy neem die pauslike state weg, hy skep 'n sekulêre Italiaanse staat, en die magsposisie op politieke terrein van die kerk is weg. Die pausdom blyk 'n dodelike wond te kry. Sy politieke mag is hom ontneem. Hy is nog 'n kerk, hy het nog kerklike gesag, maar sy politieke mag en sy staat, die Vatikaanse state, is onteien en weggeneem. Maar die dodelike wond sou genees. 1929, Mussolini gee sy mag weer vir die pausdom, die Vatikaanse state word herstel in 'n baie kleiner vorm, en in 1929 word die Vatikaan weer 'n onafhanklike, soewereine, politieke staat. So hy was daar, hy was nie daar nie, en hy is weer daar. En die Bybel sê die hele wêreld gaan verwonderd agter hom aan, en hy het mag gekry oor elke volk en staat en taal en nasie. Dis wat die Bybel sê.
Die hervormers was dit allemaal eens, dat het gaan oor die Rooms-Katholieke stelsel. Nou as protestante die waarheid verkondig het, en protestante gesê het, daar in Rome sit die antichris, want trouwens, die definisie van die antichris is, hy wat ontken dat Christus in die vlees gekom het. Dis die definisie. Ontken katholisisme dat Christus in die vlees gekom het. Dit blyk nie so nie, maar dis omdat protestante nie hulle doktrine ken nie. Dit is die hele probleem. As jy die doktrine ken, dan weet jy dat hulle dit ontken. Want die doktrine van die Bybel is, dat God volwaardig mens geword het, soos ek en jy. Dis die doktrine van die Bybel. Hy het afgekom om ons te ontmoet, daar waar ons is. Hy het homself vereenselwig 100% met die mensdom. Hy was 100% God en hy was 100% mens. En derhalwe het elke mens toegang tot God deur hom. Is dit wat die Bybel leer, ja of nee? Alright, julle is allemaal tevrede daarmee. Wat leer katholisisme? Nee. God is te heilig om homself te besoedel, om af te kom tot op hierdie vlak. So Maria word onbevlek as 'n beker of 'n ding geskep om hierdie godheid te ontvang. Derhalwe kom Christus nie af nie na ons vlak as mens nie, maar hy bly 'n verhewe wese. En as 'n verhewe wese het hy bemiddeling nodig tussen hom en die mens. En wie raak die middelaar? Die kerk, die paus raak die middelaar en die priesterdom en die heiliges. En die is die middelaars tussen Christus. So Christus sê in die Bybel, niemand kom na die Vader behalwe deur hom. Maar katholisisme sit 'n sterkie by en sê niemand kom na Christus behalwe deur Maria nie. En derhalwe het hy nie volledig vlees geword nie. Is antichris, is 'n antichristiese leerstelling. Want dit ontneem my van die toegang na God wat ek in Christus het, die vrymoedigheid om met God te praat teer Christus op 'n persoonlike vlak met 'n persoonlike God wat persoonlik afgedaal het om het moontlik te maak vir my om direk met die Godheid te kommunikeer. Nee, jy het 'n priester nodig. As jy jou sondes vergewe wil hê, moet jy na 'n priester toe gaan. Hy sal jou sondes vergewe. As jy aflos wil hê, dan moet jy na die kerk toe kom. En net die paus kan vir jou die aflos gee. Nie Christus nie, want die kerk is die middelaar. Goed, Gnosticisme. Gnosticisme, die kamstige groot vyand van die evangelie, waar Christus nie werklik God is nie, maar die mag lê eintlik by die mens. Verlossing is 'n saak van die mens. Die mens is gevalle, die mens is die probleem, die mens moet die oplossing kry. Die Bybel sê, nee, die mens is gevalle, daar is nie 'n oplossing, behalwe deur Christus nie. So, hier is 'n webblad oor die hermetiese tradisie in die Christendom. En hoe het die Gnostiese geskrifte van die Griekse geleerdes deel geword van die Christendom? Wel, dit het alles begin met 'n man met die naam van Cosimo de Medici. Nou, Cosimo de Medici het geleef 1389 tot 1464 en die Medici-familie was 'n vooraanstaande handelsfamilie, koninklike familie, en nie minder as 3 pause kom uit die Medici familie.
En die interessante ding is, precies daardie pause wat te make gehad het met die reformatie en die periode net direct na die reformatie, kom uit die Medici familie. Nou Cosimo Medici was baie geïnteresseerd in Griekse geskrifte en vooral gnostiese denke. Die mens in sy geheel is die een wat die probleem moet oplos. Hier is een paar koninklikes van Medici en die koninklikes van Florence. En hy het een onderzoek laat instel oor die ou geskrifte van die Grieke, soos die filosofie van Plato en al hierdie manne. En hy het die ou boeke en die ou geskrifte weer versamel, en daar was een poging op daardie stadium om die Oosterse kerk en die Westerse kerk weer te verenig, so daar was soort van een ekumeniese konsiel, en tydens hierdie periode het hy van die sultan die reg gekry om die ou Griekse geskrifte wat verlore gegaan het in die Weste, allemaal te versamel en een massieve bibliotheek op te rig, die hermetiese bibliotheek met die gnostiese denkwijse van die Grieke. Goed, en dit het bekend gestaan as die Corpus Hermeticum. En dit is eintlik okkulte geskrifte met okkulte denkwijse. As ons kyk na die huis van die Medici volgens Wikipedia, dan sien ons dat Paus Pius die vierde, Paus Clement die sevende, hulle was, en Paus Leo die elfde, hulle was allemaal Medici manne. So hulle was in hierdie periode van die reformatie. Hulle is die manne wat die banvloek uitgeroep het oor protestante en daartoe gesorg het dat hulle verbrand word en vernietig word. So, hierdie bibliotheek was eintlik die bron van hulle denkwijse. En toe kom Ignatius Loyola, die stichter van die Jesuite, en hy is opgelei in die Medici familie se gnostiese tradities. En die mag wat die pausdom verloor het, toe protestante meer en meer mag bekom en een staat na die ander die pausdom terzijde le en die vernieuwing beleef het, het hy die opdracht gekry om die protestantse denkwijse te vernietig. Goed, fascinerend. Wat doen jy om die denkwijse te vernietig? Want protestante was gewaarsku. Al die protestantse leermeesters het geskree van die verhoog af en gesê, daar is die gevaar en hier is die leerstellings. Hoekom ons nie een kan wees met hulle nie en hoekom ons moet skei? Nou hoe verander jy die denkwijse, die protestantse denkwijse? Jy moet het vernietig. Jy moet die vertrouwe in die Bybel moet jy vernietig. Jy moet stelselmatig te werk gaan sodat uiteindelik die fondasie waarop protestantisme staan, die woord, nie meer bestaan nie. Maar as jy die filosofie gaan wegneem, dan moet jy dit vervang met iets. En dit waarmee jy dit vervang, is gnosticisme in 'n verskuilde vorm. Goed, so hulle moes sola scriptura, die basis van die protestantse leer, moes hulle ontslaaf van raak. En die strategie was om lering teen lering te plaas. En hulle het dit so genoem. Lering teen lering. Learning against learning. Daar was een denkwijse en een opvoedkundige patroon en dit was protestants gebaseer. Hierdie lijntjie waarin julle sit was 'n protestantse land. As jylle kinders in die ou dae skool toegegaan het, wat het hulle daar geleer? Behalwe wiskunde en sulke goed, wat het hulle nog geleer? Bybel! En die prinsipe van die protestantse sienswyse, gebaseer op die Bybel.
Gebeur het vandag nog? Nee, vandag het jy godsdienst opvoeding en jy moet die gebede van al die groot godsdienste in die wêreld moet jy ken en hulle tradisies en besef al die paaie lei na die hemel toe. Dis die nuwe weg. So hoe het dit gebeur? Hoe het dit gebeur? Clement, die sewende, hy het besluit, as die kerk van Rome weer sy mag wil hê, dan kan hy nie meer voortgaan om die Bybels te verbrand nie, want hoe meer hulle die Bybels verbrand het, hoe meer het hulle gedruk, en hoe meer het die mense die Bybel gelees. So wat se ander strategie gaan jy gebruik? Wat van, los die Bybel, maar sit die teenvoeter Bybel. En toe kom die Jesuïte, en hulle skryf hulle teenvoeter Bybel, die Douay Bybel, is die baie verskillend nie, daar is so 'n paar goeikies verskillend, jy weet, Maria word 'n bietjie opgehef, Jesus word 'n bietjie afgekraak, en so aan, en die basiese Bybel, uiteindelik, kry jy in al die moderne vertalings, net so terloops. En dan moet jy nou die Bybel vat, en die waarhede afkraak wat daarin is, en so kan ons uiteindelik die protestante oorwin. Dit was die gedagte. Maar Rome was 'n magtige organisasie, met baie politieke mag. Wat van as ons die politieke mag laat blyk om te verdwyn? Wat as ons die politieke mag ondergrond skuif, sodat niemand dit kan sien nie? Wat maak ons dan? So teen die Bybellering moes daar 'n demonstrasie kom. En die Jesuïte het begin om die groot Jesuïtiese skole in die wêreld op te bou. Hier is die sitate, julle kan dit maar later self lees. Ek som dit maar op vir julle. En hulle het begin met die groot skole. Dis die universiteite. Het julle geweet dat alle universiteite het oorspronklik begin as kweekskole? Almal van hulle. Die laaste een. En vandag het hulle almal oorgeskuif na sekularisme. Nou hoe het daai skuif gekom? En hoe die denkwyses verander? Dis 'n interessante punt. Martin Luther het gesê, hier is 'n gevaar. En Martin Luther het geleer, as ons die Bybel as maatstaf verloor in ons opvoedkunde, dan gaan protestantisme oorweldig word. Dan mag onder geen omstandighede ontslaag geraak word van die Bybel in die opvoedkundige stelsels van die wêreld. Maar die Jesuïtiese skole het geblom en meer en meer en meer protestante het hulle kinders gestuur na die Jesuïtiese skole. En uiteindelik was die koningsgesinne in die Jesuïtiese skole. En vandag is die Jesuïtiese skole oral. Hulle het net ander verskillende name, daar staan nie Jesuïte skool nie. Jy gaan na Georgetown University. Die een wat mense nou weet natuurlik is die een wat in Rome is. Ja, dis die groot Jesuïte skool. Maar die ander versprei oor die hele wêreld. Sommige kampstig met protestantse denkwyse, maar word bedryf die Jesuïte. So dis fascinerend. Martin Luther het gewaarsku. En die Jesuïte het die skoolmeesters van Europa geword. En lering teen lering toegepas. En een van die groot meesters van Medici, met ander woorde gnostiese denke, was William Shakespeare. Hy was waarskynlik beïnvloed deur Medici geleerdes van die okkulte wêreld, Rosekruisers en so voort. En jy kan maar net kyk na blyspelle so Macbeth en Hamlet, en dan kan jylle die okkulte gees wat daarin is, kan jylle sien, maar hy word gedramatiseer. En die Jesuïte het drama begin gebruik, en geweldige geld ingestoot in drama, en 600 dramaskole gehad in Europa, voordat jy jou oog kon knip, en die wêreld
het behep geraak met jesuïtiese drama. En daar was altijd so 'n bietjie Bybel in, en dan is het vermeng met gnostiese Griekse filosofie. En dan as 'n pakkie bedien met so 'n geweldige demonstrasies daarbij, dat die mense heeltemal weggesloer is daarmee. So, protestante het gewaarsku, pas op, as jy jou kinders stuur na hierdie instansies, pas op, want daar gaan getoer word met hulle koppe. En die moraliteit en die godsdienst van die protestantisme sal geleidelik verdwyn. Jy weet, ek het gewerk by die groot universiteite in hierdie land. Ek was 19 jaar op Stellenbosch Universiteit. Ek was 1 jaar op Universiteit van Kaapstad. Ek is 15 jaar lang professor van dierkunde en by Universiteit van Wes-Kaapland. Ek weet wat daar aangaan. Toe ek by die groot universiteit in Kaapstad was, was daar 'n organisasie met die naam Campus Crusade for Christ. En jy dink natuurlik, as jy nou godsdienstig is, jy moet jou kind soontoe stuur, want dan kan hy daarom nog riglyne kry in hierdie universiteit. Jy weet, om te glo in God. En die persoon wat daar aangestel is, as die wetenskaplike in Campus Crusade for Christ, was een van my collega's. In dierkunde, hy was een van my collega's. En hy was 'n evolutionis. En die doel was om vir die godsdienstige kinders wat universiteit toe gekom het, om vir hulle te leer dat evolusie is die basis waarop dit gaan, alles werk, en mens kan nie so bekrompe wees om te glo dat die Bybel daar waar is. En dan het hulle opnames gemaak en het gepubliseer, so terloops, van wat glo die kinders as hulle universiteit toe kom. En tot 76% het geglo dat God die wêreld geskep het. En nadat hulle klaar was met hulle, het nog net 10% geglo dat God die wêreld geskep het. Is dit nie tragies nie? 'N kampstige, godsdienstige organisasie op 'n kampus wat hom beywer om die waarhede van die Bybel sodanig af te kraak, dat kinders dit nie meer glo nie. Nou ja, ons het nie juis aan dieselfde kant van die vuur gesit nie. Maar nou ja, goed, 1798, 'n besondere jaar. Die pausdom kry, as het ware, 'n dodelike wond. Die paus word gevange geneem, hy gaan na eksiel toe, en sy politieke mag is aan die einde. Maar die pausdom bestaan uit twee afdelings. Daar is 'n wit paus en daar is 'n swart paus. Nou die swart paus is nie swart paus omdat sy vel swart is nie, maar omdat sy kleed swart is. En hy is die generaal. En die jesuïte het daar die rol. So die hoof van die jesuïte is die swart paus. Elke paus, elke wit paus wat regeer in Rome, moet 'n jesuïet as biechtvader hê. So dit sê vir jou wie die mag en die scepter swaai. Nou die generaal in daardie tyd, en net voor daardie tyd, was ene generaal Ricci. En generaal Ricci het 'n geweldige probleem gehad. Hy het die opdrag gekry van die jesuïte om die protestante te vernietig en protestantisme uit te wis. Maar protestantisme was besig om te blom. En die nuwe wêreld sou 'n protestantse wêreld geword het, want al die puriteine, die protestante, wat nog werklik iets geglo het, het gevlug uit Europa,
uit noodsaak en hulle het na verskeie werelddele toe gereis. Een van hulle die suidpunt van Afrika, waar die Hollandse en die Franse Hugenote heen gevlug het. Die oorweldigende meerderheid was die Hollanders en 'n kleiner groep was die Franse. En alwasse troepe van Spanje het Holland verbrysel. Hulle het hulle gedryf uit België uit die noorde van Frankryk. En tot en met Napoleon se tyd het hulle hulle vernietig. En daai manne het gevlug hier na Suid-Afrika toe. En die ander groot meerderheid het gevlug Noord-Amerika toe. En toe Engeland, toe nog die Puriteine, uitgooi uit die kerk van Engeland, en oor die 2000 predikante uit die Engelse kerk uitstap, en met hulle mense oorgegaan het, was dit klaarblyklik so, dat Amerika sou 'n groot protestantse bastion word. Sou Rome nie geïnteresseerd wees om iets daaromtrent te doen nie? En wie was die groot vyand? Dit was Rome. So wat sou generaal Ricci doen op daardie tydstip? Nou hier is 'n bietjie geskiedenis, mens kan dit daar maar lees. En ons sien dat een katolieke land na die ander die Jesuïte begin verban het voor 1798. So een van die eerste lande wat die Jesuïte verdryf het en verban het, was Portugal. Interessant. En toe Spanje. En toe Frankryk. En toe Napels. En toe Parma. Alles katolieke lande. Katolieke lande verban die katolieke Jesuïte. Verdryf hulle uit die land uit en uiteindelik word generaal Ricci gevange geneem en hy word toegesluit in sy kasteel in Rome. Nou onthou die pausdom wat geregeer het was almal Medici. Almal Medici. En die gnostiese geleerdes was die Jesuïte. En toe kom 'n boek op die mark en hierdie boek verskyn vir die eerste keer in Frans geskryf in die jaar 1772. En dit is geskryf deur die Franse Jesuïet Jean-Joseph Marie Amiot. En hy was die astronoom vir die keiser van China. Nou dis interessant dat wanneer 'n Jesuïet 'n boek skryf, is dit altyd onderworpe aan die eed van absolute gehoorsaamheid aan sy generaal. So 'n Jesuïet sal nooit iets skryf wat nie die goedkeuring van sy generaal wegdra nie en wat nie die gedagtes van die generaal weerspieël nie. So hierdie boek word toe in Frans geskryf. En dit is blykbaar die legende van die generaal van China, Song Tzu. Dis 'n oulike storie. En hierdie generaal vandag is wêreldberoemd en daar's groot beelde van hom reg oor die ooste se wêreld, oral. En Song Tzu is die generaal wat die koning van Wu moet help. So koning Helu van Wu het 'n krisis. Want daar is 'n klomp van sy state wat teen hom rebelleer. Nou moet julle begin dink soos 'n Jesuïet. Hy skryf hierdie boek as 'n kampstige historiese waarheid, maar dit kan ook net uit sy pen verskyn het. En is dit miskien die gedagtes van 'n generaal van hoe om oorlog te voer teen 'n rebellie in sy state. Nou die koning van Wu het 'n massiewe krisis gehad. Hier is die standbeeld van Sun Tzu daar aan die linkerkant, soos dit in Japan staan,
En wat is nou eintlik die story? Wat het gebeur? Die generaal Sung Tzu gaan na die koning van Wu en hy sê vir koning Helu van Wu, as jy hierdie rebellie wil onderdruk, dan moet jy 'n generaal hê met absolute gesag. En as daai generaal jou goedkeuring wegdra en jy gee vir hom absolute gesag, dan gaan ons hierdie vyande verslaan. Koning Wu lag toe en hy sê, hoe wil jy uit my weermag, wat so deur mekaar spul is, hoe wil jy 'n weermag skep wat al die ander gaan verslaan? Hy sê vir hom, gee vir my 'n geleentheid om dit te demonstreer. Die koning lag. Hy sê, goed, as jy uit al my vrouens, my konkubines, en hy het seker 'n paar honderd gehad, hy was seker maar so Salomo, as jy uit hulle 'n weermag kan maak, binne 'n week, dan gee ek vir jou daai mag. Hy sê, nee, het werk nie so nie. As jy vir my daai vrouens van jou gee, en ek maak 'n weermag uit hulle, dan moet jy vir my nou absolute gesag gee, anders gaan dit nie werk nie, want dit werk net met absolute gesag. En die koning sê, goed, ek gee vir jou absolute gesag, maar jy gaan dit nie reg kry nie, nie met my vrouens nie. Hy sê, goed, daar gaat hy. En hy vat hulle, en die koning het twee geliefkoosde vrouens gehad. En hy deel hulle in twee groepe op. En hy sê vir die twee groepe, die hoof van jou groep is die koning se een geliefkoosde vrou, en die hoof van die ander groep is die ander geliefkoosde vrou van die koning. En nou gaan ek vir julle informatie gee, maar ek gaan nooit met julle praat nie. Ek gaan net die tekens vir julle informatie gee. Ek gaan 'n drom gebruik. 'N drom. En as ek die drom slaan, dan moet julle beweeg. So julle gaan nou allemaal mooi netjies soos 'n weermag in lid staan, en as ek hom een keer slaan, dan soos een man of vrou, draai julle linksom. En as ek hom twee keer slaan, dan draai julle regsom, en so aan. En as ek hom drie keer slaan, agtertoe. En as ek hom vier keer slaan, vorentoe. Kom ons kyk. En hy slaan die drom, en die een helfte draai die kant toe, en die ander helfte draai die kant toe, en hulle giggel en hulle lag. En hy sê, goed, kom ons probeer weer. As ek hom een keer slaan, draai julle linksom. As ek hom twee keer slaan, draai julle regsom. As ek hom drie keer slaan, draai julle helemaal om. As ek hom vier keer slaan, dan kyk julle vorentoe. Verstaan julle dit allemaal mooi? Ja, hulle verstaan, goed. Hy slaan nie drom een kant, en hulle draai alle ander richtings toe, en hulle giggel en hulle lag. Hy sê, miskien het ek nie ordentlik verduidelik nie. Kom ek verduidelik het vir julle weer. As ek hom een keer slaan, draai julle linksom. As ek hom twee keer slaan, draai julle regsom. Drie keer, kyk julle agter toe, vier keer, kyk julle vorentoe. Het julle allemaal verstaan? Is julle seker? Ja, hulle het verstaan. Hy sê, kom ons doen het. Slaan die drom. Oh, hulle giggel, hulle lag, hulle draai alle kante om. Hy sê, dit is verzet teen my magsposisie. En die vonnis vir verzet is die dood. So die twee vrouens wat die leiers is, kom hier, ek gaan julle koppe afkap. Die koning hoor en die koning kom en hy skree en hy sê, wow, jou mag gaan nie so ver nie. Hy sê vir hom, jammer koning, jy het vir my die mag gegee. En hy haal sy swaard uit en hy kap hulle koppe af. En hy vat twee ander vrouens en hy sê, jy is die hoof van hierdie groep en jy is die hoof van daardie groep. Kom ons doen dit weer, as die drom een keer slaan, draai julle linksom. As hy twee keer slaan, draai julle regsom. As hy drie keer slaan, kyk julle agter toe. As hy vier keer slaan, kyk julle vorentoe. Kom ons kyk. En hy slaan nie drom. Wat dink julle het gebeur?
Dit was perfek. Daar was nie 'n fout nie. Binne 'n dag het hy daai vrouens in 'n absolute gehoorsame weermag verander. Maar die koning was so ontsteld dat hy hom verban het. En die koning het een staat na die ander verloor. En uiteindelik uit desperaatheid gaan haal hy die generaal en hy sê vir hom, jy het die mag. En Sun Tzu het so geweldig gesukses gehad, dat in die kortste tyd het hy al die state wat teen die koning van Wu was vernietig en hulle allemaal weer onder sy sag verenig het. Wat denk julle is die story achter die story? Wie is eintlik die koning van Wu? Is die paus. En wie is Sun Tzu? Is die generaal. En wie het absolute gesag by die pausdom? Dat selfs die wit paus voor die swart paus se manne moet bieg. Net die jesuite het daai mag. Maar die protestante het geweet hulle is gevaarlik. So wat is die beste strategie? Laat die magsposisie, die oorlogsposisie, want daar was soveel bloedvergieting en soveel oorlog oor godsdienst in Europa. Laat hom verdwyn, vat sy tanden weg, laat het blyk asof hy verdwyn, en laat die swart paus ook verdwyn. Verban hom. Nou in die boek skryf hierdie jesuit die strategie van Sun Tzu, en ek lees maar net so 'n paar van hulle. Hy sê, alle oorlogvoering is gebaseer op misleiding. Alle oorlogvoering is gebaseer op misleiding. Dus as jy blyk om die mag te hê om aan te val, moet dit blyk asof jy geen mag het om aan te val nie. En as jy geen mag het om aan te val nie, moet dit blyk asof jy geweldige oormag het. So dis hoe ons te werk gaan gaan. En dan skryf hy in die boek, die generaal wat die oorlog gaan wen, is die een wat baie berekenings maak in sy tempel. Nou ek het 'n probleempie. 'N Gewone generaal, het hy 'n tempel of het hy militêre instansies? Hierdie generaal sit in 'n tempel. Dis nie 'n gewone generaal hierdie ene nie. 'N Tempel is 'n plek waar jy offer. 'N Tempel is 'n plek waar jy offer. 'N Tempel is 'n plek waar daar dooies aanbid is in die verlede. Goed, so alles is gebaseer op misleiding. Hy sê, 'n wyse generaal gebruik die middele van sy vyand. Want een vraag van die vyand se middele is dieselfde waarde as 20 van jou eie vragte. So as jy wil oorlog voer, voer tog oorlog met die vyand se middele en nie met jou eie middele nie. Nou hoe voer jy oorlog met die vyand se middel? Moet jy hom nie infiltreer en dan sy middele gebruik sodat hy dink hy gebruik sy middele, terwyl eintlik die ander ou sy middele gebruik. Ek wil hier julle moet dink in terme van die oorlog, protestante en katolieke. Dan sê hy, die generaal is die bastion van die staat. Hy is die gesaghebbende. Hy is die magposisie. Hy sê wanneer dit moet gebeur. Hy bepaal alles. Maar hoe gaan hy te werk? Wat is sy taktiese disposisie? Die goeie vegters van ouds het hulle self buite die bestek van verloor geplaas. Jy moet altyd in 'n oorwinningsposisie wees.
Jy mag nie aanval as jy nie weet dat jy gaan wen nie. En jy moet wag vir die regte geleentheid om aan te val. Jy kan nie sommer net tromp op wen nie, want kyk, ons het verloor in die oorlog teen die protestante. So ons moet 'n ander strategie hê. So ons moet seker maak dat ons die vyand gaan oorwin. En die wyse generaal kry nooit krediet vir wat hy gedoen het nie. Want niemand weet dat hy dit gedoen het nie. Dis nogal 'n slim strategie. Ek bedoel, wat gebeur as 'n generaal in 'n ware oorlog 'n groot oorwinning oral, al op sy naam nou Rommel of Montgomery is, of Schwarzenegger of wat ook al, Schwarzkopf, hy word, jy weet, die groot beel word geblaas. Nie hierdie generaal nie. Niemand mag weet van sy oorwinning nie. Hy moet incognito bly. Hy moet verskuil bly. Dis 'n wyse generaal. Hy moet nooit vereer word nie. En dit maak nie saak of jy 'n groot mag het of 'n klein mag het nie. As jy 'n groot mag het, dan verdeel hom in 'n klomp klein magte. En jy hanteer hulle almal op dieselfde wyse. As jy nou een organisasie het, ek wil nou nie name noem nie, maar sê maar een massiewe politieke party waardeur jy regeer, deel hom op in 5. Dan lyk dit nie so magtig nie, dan lyk dit asof die ander ene dalk 'n kans besit, maar eintlik is jy die generaal van die hele lot. Maar selfs hulle mag dit nie eens weet nie. Nie eens hulle mag dit weet nie. Ooh, dis 'n baie interessante storie hierdie. Ons moet skuil onder die dekmantel van wanorde. Ons moet skuil onder die dekmantel van wanorde. Lyk hierdie regering van ons baie ordelik of lyk hy bietjie wanordelik? Ek vra maar net, jy weet, ek mag nie sulke vrae vra nie, want dan is ek alweer in die moeilikheid, maar ek vra dit net, dis nie teenstaande nie. Goed, en dis eenvoudig 'n kwessie van verdeling. So een jesuit het opdrag gekry letterlik van Loyola, dat as daar twee kante is, al lyk het asof hulle teen mekaar beklei soos kat en hond, dan gaan jy jesuit aan daai kant wees en jy aan daai kant, selfs al moet jy sterf aan die hand van die ander ene. So dat dit ook werklik so blyk asof jy daai kant gekies het. OK, fascinerend. Sterkpunte en swakpunte. Hy wat eerste in die veld is, hy het die opperhand. Hy het die opperhand, want hy sal vars wees vir die geveg. Jy moet eerste daar wees. Die ander moet dink hulle is daar en hulle het die mag, maar eintlik, jy moet eerste daar wees. OK, nou onthou net wanneer diep geskryf is, ne? Dis geskryf voor 1798. Hy sê in Engels, o goddelike mag en kuns van die subtiele en die geheime. Dis 'n goddelike mag om alles in die geheim te doen. Wat het Jesus gesê so terloops? Toe hulle hom uitgevra het, hy het gesê, ek het niks in die geheim gedoen nie. Niks. As jy wil weet waarvoor ek staan, vra die, want hulle het dit almal gehoor. Ek het niks in die geheim gedoen nie. Die strategie van hierdie mag is doen alles in die geheim. En hulle noem dit 'n goddelike mag. So dit kan nie die God van die Bybel wees nie, dit moet 'n ander God wees. Die generaal, luister nou mooi, ontvang sy bevele van sy koning, maar laat sy planne duister en ondeurdringbaar soos die nag wees. So daai twee konkel, daai twee, hulle konkel,
Maar die planne moet duister en ondeurdringbaar wees. Daar is bevele van die koning wat nie gehoorsaam moet word nie. Nou kan 'n mens verstaan dat 'n paus daar in die Vatikaan sê, voorbehoedmiddels is uit, ons staan nie daarvoor nie. En jesuïtiese organisasies handig voorbehoedmiddels uit. Dan dink jy, is hulle nou ongehoorsaam of wat gaan nou hier aan? Hulle veg aan al twee kante van 'n saak. Dis baie interessant. So, daar is bevele wat jy nie mag gehoorsaam nie. En dan weer mag wat masseer. As jy hulle straf voordat hulle geheg is aan jou, dan gaan jy probleme hê. So jy moet hulle omkoop. En as iemand iets goeds bereik, soos die eerste een wat iets reg gekry het teen die vyand, beloon hom. Beloon hom. Baie interessante geskrywe in die terrein. As het seker is dat jy gaan wen, dan moet jy veg. Selfs al verbied die koning dit. As jy seker is jy gaan wen, dan moet jy veg. So nou is my vraag, as hy alle bevele wat hom nie pas nie, kan veronagsaam, wie is magtige, hy of die koning? Die generaal is die magtigste, hy is die magtigste. En as jy gaan verloor en die koning sê jy moet veg, dan moet jy nie veg nie. Die generaal is die een wat besluit. En dan die 9 situasies, ons gaan hulle nie allemaal deur nie. Daar moet absolute geheimhouding wees en selfs sy offisiere moet so verward wees dat hulle nie weet wat aangaan nie. Selfs sy offisiere. Dis interessant. Daar moet valse nuusberigte versprei word en almal moet in totale onkunde gehou word. So, wie weet eintlik wat aangaan? Net die generaal. Die ander weet nie eers nie. Hulle hoef nie te wees nie, te weet nie. En 4, wanneer daar 'n brand uitbreek by die vyand, kan ook 'n figuurlike brand wees, dan moet jy aanval. Die Engelse sê mos ook so, strike while the iron is hot. En dan spioene. O, ek vind hierdie ding baie interessant. Hy skryf hier, hierdie jesuit, van hierdie kampstige Sung Tzu. Hy sê, jy moet spioene gebruik. Jy moet lokale spioene gebruik. So wat die plek ken. Lokale spioene. Een lokale spioene is een baie nuttige spioen. So as jy wil werk onder die Zulu, dan gebruik een Zulu spioen. As jy wil werk onder Kosa, dan gebruik het Kosa spioen. As jy wil werk onder die Afrikaner, gebruik het watse spioen? Ok. Dan moet jy binnenspioene hê. Binnenspioene. So jy moet van die gesagspersone onder die vyand, moet jy gebruik as jou spioene. En dan moet jy bekeerde spioene hê. Dis manne wat? Bekeerde spioene. Dis interessant. Dis mense eintlik wat soos jy dink, wat voorgee asof hulle soos die ander een dink. En dan moet jy verdoemde spioene hê. Nou dis nogal 'n lelike een. Met ander woorde, jy gee vir 'n spioen valse inligting. En dan sê jy vir daai spioen met die valse inligting, gaan gee dit vir die vyand. En dan kom een van jou regte spioene en gaan na die vyand toe en verklaar die valse spioen vir sy valse getuienis en dan word daai spioen doodgemaak. Maar wat gebeur met die spioen wat hom verklik het? Hy is nou die konfidant. Hy is nou binne in die saak in. So dis hoe die manne te werk gaan. Interessant, en dan het jy oorlewende spioene nodig.
So is spioen wat uit hierdie gemors uiteindelik C4. Dis een van jou beste spioene. So ons moet baie nou betrekkinge hou met ons spioene. En 'n spioen wat uit die vyand se geleedere kom, hy moet vertroetel word. En informatie wat gebring word deur 'n bekeerde spioen, is wonderlike informatie. Goed, nou kom ons kyk 'n bietjie na die geskiedenis. Ons so 'n bietjie speel en 'n bietjie spekuleer en 'n bietjie aanhaal uit geskiedkundige geskrifte en kyk of ons daar deur hierdie duister planne iets kan raak sien. En dan kom ons tot in ons tyd en ons kyk of dit moontlik is. Nou onthou, Gnostici werk volgens die kabal. En die kabal is eintlik die geskrifte op 'n okkulte wyse ontleed. So jy vat die skrif, maar jy vat nie wat die skrif sê nie. Jy kyk na die nommers en die getalle en die feestye en jy beplan al jou bewegings, jou doen en late volgens kabbalisme. So wiskunde, getalle, sekere spesifieke datums, jy gebruik datums in die Bybel om jou doel te bereik, maar dis 'n okkulte doel. Ek was een keer in 'n okkulte tempel en dit was vir my nogal 'n verstommende gebeurtenis. Want in daardie okkulte tempel het die kanaal, wat 'n medium is, vir my die Bybelkommentaar van die okkulte wêreld gewys. En ek het dit met my eie hande gevat en gelees daarin. En alles wat goed is, word kwaad. En alles wat kwaad is, word goed. Christus word die Satan. En Satan word Christus. Alles word verdraai. En dan nog, is daar vir my vertel, dat hierdie inligting tot in die kweekskole insypel. So terloops. Maar kom ons kyk 'n bietjie, wat het hierdie briljante generaal Rikki gedoen. Generaal Rikki is November 24, 1775 gevange geneem en het Kampstag gesterf. Kampstag gesterf. Nou, hy was 'n gevangene net langs die Vatikaan, waar die paus was, maar niemand weet eintlik dat daar 'n tunnel was tussen die twee geboue. So hierdie twee, terwyl hy 'n gevangene was, kon lekker met mekaar gesels het. En toe hy uiteindelik dood is, het hy 'n geweldige begrafnis gekry en sy kus is daar uitgestal en hy is toe begrawe. Generaal Rikki. En as ons lees, byvoorbeeld in die boek Rulers of Evil, dan lees ons van die interessante gebeurtenisse wat net daarna, na sy kampstige dood, in 1775 gebeur het, toe hierdie man waarskynlik nie eens dood was nie, maar moontlik op 'n skip geklim het, terwyl die wêreld gedink het hy is dood, en terwyl die Jesuïte oral verban was, en gevaar het na die nuwe wêreld. Want in die nuwe wêreld wil jy graag wees voordat die vyand dit agterkom. Want hy wat eerste in die veld is, het die grootste geleentheid om te wen. Nou geskiedenis vertel vir ons, dat ons lees dit van Benjamin Franklin en Thomas Lynch en Benjamin Harrison en George Washington, wat besluit het om die onafhanklikheidsverklaring van Amerika aan te kondig. Maar hulle het nie geweet presies hoe en wat nie, en hulle toe met 'n man begin praat, as 'n komitee, het hulle toe 'n komitee gestig waar hulle die lede was, die sogenaamde vlagkomitee, om te bepaal wat se vlag
die die nuwe soewereine onafhanklike protestantse staat Amerika sal aanvaar. En hulle toe ontmoet met 'n sekere man wat net bekend gestaan het as die professor. Nou daar's nie baie geskiedenis daaroor nie. Maar op 3 Julie 1776 skryf John Adams, een van die groot manne in die VSA, 'n brief aan sy vrou waarin hy sê dat gister op die 2 Julie 1776 het ons besluit dat ons voortgaan met die onafhanklikheid. Nou, die vrymesselaar Manly Palmer Hall skryf in sy geskrifte, en hy is die geskiedkundige van die vrymesselaars, hy skryf van hierdie geweldige interessante storie van hierdie professor en die vlagkomitee. Want die eerste vlag wat hulle gekies het, is dieselfde vlag wat gebruik is die 'n jesuïtiese skeepskompanjie. En hy skryf hier in sy boek, dit was 'n geweldige oomblik. Hulle het besluit, hulle het ontmoet met hierdie professor, wat net beskryf word as 'n ou man van Europese oorsprong. En hulle het gaan Benjamin Franklin en George Washington en al hierdie groot manne om met hom te gaan praat. En toe word hy datum genotuleer, die 2 Julie. Maar die ondertekeningsplegtigheid het plaasgevind op die 4de Julie, vandag 4th of July, onafhanklikheidsverklaring. En daar moes hulle nou pen op papier sit, maar hulle was senuweeagtig. En Manly Palmer Hall skryf, dat toe die groot manne in Amerika die pen op die papier wou sit, en hulle het gebewe en hulle het geweet, die moeilikheid met Engeland en dit gaan oorlog veroorsaak, toe verskyn hierdie man, en hy gee geweldige toespraak en almal juig en teken die dokument. En die vraag is, wie was hierdie man wat niemand geken het nie, wat net bekend gestaan het as die professor? Ek lees gou vir julle in Engels wat skryf Manly Palmer Hall. His voice ringing with a holy zeal, the stranger stirred them to their very souls, his closing words rang through the building. God has given America to be free. As the stranger sank into a chair exhausted, a wild enthusiasm burst forth. Niemand het geweet wie hy is nie. Wie was hierdie man met soveel gesag? Kom ons gaan 'n bietjie terug in die geskiedenis en kyk wat voor hierdie gebeurtenis gebeur het. Want as jy eerste in die veld is, dan het jy die opperhand. Die geskiedenis van Maryland. Nou waar lê die soewereine staatshoofkwartier van die VSA? In watse distrik? In Maryland. Is dit nie vir julle interessant nie? In Maryland. Kom ons kyk 'n bietjie. En as ons kyk na die liturgie kalender wat vir die kabbaliste so belangrik is, dan is dit gestig onder die geestelike direksie van die jesuïtiese vader Andrew White. En die datum November 22, 1633. Dis amper 100 jaar voor die onafhanklikheidsverklaring. En hierdie jesuït met die naam Andrew White kom en hy sit sy voete in die VSA en hy verklaar hierdie gebied as Maryland. En dit behoort aan die jesuïte. Fascinerend. En die dag toe hulle land, toe was dit die 25ste Maart, dit was die Annunciation Day. Dit was die aankondigingsdag van wat gevier word in die liturgie kalender van die aankondiging van die Messias aan Maria.
En dit was in 1634, toe Vader White, let mooi op die naam, die hele kolonie van Maryland aan die Maagd Maria gewy het op die tweede dag van Julie in die jaar 1776, toe die groot manne geteken het, was dit die besoekdag van Gabriel, Visitation Day. En dis waar Maria natuurlijk die Magnificat uitgespreek het. Gaan 'n bietjie daarna kyk. Nou, die hoofgebou waar Andrew White gebly het, was die Herehuis. Daai Herehuis bestaan nie meer nie, maar daar staan 'n nuwe Herehuis op die land wat Maryland is. En vandag, die naam van daai gebou, soos julle daar sien daarbo, is wat? The White House. Nou, almal glo dit is the White House, omdat dit wit geverf is. Maar eintlik is dit waarskynlik the White House, want dit was, wel, oorspronklik die Herehuis, nie hierdie ene nie, maar die vorige een, die Herehuis van die Jesuitiese stichter van die gebied. So die hele staat van Amerika, die beheerstelsel van die staat, is op Jesuitiese grond. Op Jesuitiese grond. En daar is die gedenknaald, en hierdie gedenknaald staan reglynig teenoor die Vatikaan, en hy is 555 voet hoog. Maar sy fondasie, as jy dit bytel, maak het precies 6 voet hoog. Interessant. Geen gebouw mag hoër wees as 555 voet nie. En Hollywood, sy telefoonnommers begin allemaal met, wat sy getal? Jylle al flieks gekyk en dan word die telefoonnommer genoem. Die telefoonnommer is, begin altyd met 555. Ons gaan later bykie daar oor gesels. So, die besoekdag, Visitation Day, was natuurlijk die dag toe Maria na Elisabeth toe gaan en Johannes die Doper in Elisabeth gespring het. En Maria's se gebed was toe. En Maria het gesê, my siel maak die Here groot, en my gees is verheug in God my saligmaker. Dit is 'n prachtige gebed. Maar as jy hierdie gebed verokkultiseer en jy draai dit om, gaan jy wonderlike dinge hier uitkry. En die okkultiste gebruik dit natuurlik. Omdat hy die nederige toestand van sy diensmaagd aangesien het, want kyk, van nou af sal al die geslagte my salig noem. Sit jou in die posisie van die postdom. Al die geslagte sal my salig noem. Want hy wat magtig is, het groot dinge aan my gedoen en heilig is sy naam. En sy barmhartigheid is van geslag tot geslag vir die wat hom vrees. Hy het deur sy armkragtige dade gedoen, hoogmoediges en die gedagtes van hulle hart het hy verstrooi. Wie in die denke van die katolisisme gaan die hoogmoediges wees? Die protestante, hulle moet verstrooi word. Maghebbers het hy van trone afgeruk en nederiges verhoog. Dink okkulties. Hongeriges het hy met goeie dinge vervul en rykes met leë hande weggestuur. Hier kom 'n onteiening. Hy het sy kneg Israel bygestaan, sodat hy aan sy barmhartigheid sou dink, soos hy tot ons vaders gespreek het aan Abraham en sy nageslag, tot in ewigheid, en Maria het by haar omtrent 3 maande geblei, en sy het teruggegaan naar haar huis toe. Dis 'n geweldige kabbalistiese tekst, as jy hom verdraai. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die datums. Die jaar van onafhanklikheid, en dit word gevier op Jesuitiese grond,
so terloops. Die jaar van onafhanklikheid is 'n perfekte kabbalistiese ontwerp. Want die jaar 1776 word geskryf in die Romeinse letters as MDCCLXXVI. En as jy dit ontleed in kategorieë, dan word MDC, as jy die numeriese waarde vat, 1600, so dis 1 plus 6 plus 0 plus 0 is 7. Nou die okkultiste gebruik van 6's en 7's. To be at 6's and 7's is nie om te weet waar jy staan nie. Dis jesuïtiese denke, jy mag nie weet waar jy staan nie. En dan CLX is 160, is ook 1 plus 6, kan ook 7 wees, maar het kan ook 666 wees, of het kan 777 wees. Of XVI is 16, is 1 plus 6, dis 7. Maar dan is daar nog 'n ander moontlikheid. MDC, die letters MDC staan vir Militia du Christi. Die militêre mag van Christus, dis die offisiële benoeming van die Jesuïte. Interessant. En dan MDC beteken natuurlik ook Medici. Okkulte leering. En dan is daar nog ander moontlikhede. CLX spesifiseer die Ignatius era, want dit is die era waarin hy was, en die jaar 100 van Leo die 10de, en dit was in die 16de eeuw, so daar het jy die getal 16. So jy het 'n volle kabbalistiese katastrofe. Ons gaan net nou 'n bietjie verder gesels daaroor. In 1773 was die onderdrukking, die sogenaamde onderdrukking van die Jesuïte voltooi. Hulle is verdruk en verwerp uit alle katolieke lande. Alle katolieke lande. Nou, dit is mos baie snaaks. Hoekom sal die katolieke uitgooi? Het is interessant dat die VSA toe 'n nuwe wetgewing gekry het, dat daar geen inmenging met godsdienst mag wees nie, so die Jesuïte kon nie verban word in Amerika nie. Op 17 Augustus het Ricky in sy kasteel, St. Angelo, Kampsdag gesterf, maar 'n jaar later, in 1775, na 15 jaar is hy toe oorlede. Goed, die paus Pius het toe die begrafnis gehou, en dit lyk asof die organisasie iets van die verlede was. Maar hy is nie oral verban nie. Byvoorbeeld, Frederik van Pruise het hulle behoue gebly, Katarina van Rusland het hulle behoue gebly, so die generaals het voortgegaan, maar in Rusland. So voortaan was hulle allemaal Russiese generaals. En in die jaar 1801 is hulle uit hulle verdrukking uit en het hulle weer die titel generaal gekry, soos voor die onderdrukking. So die pausdom kry 'n dodelike wond, die swart paus kry 'n sogenaamde dodelike wond. Hy is Kampsdag dood, maar hier is hy weer. Nou spring ons gou na die huidige tyd en ons kyk na die besoek van die paus, wat 'n jesuïet is, die eerste paus wat 'n jesuïet in die geskiedenis van die wêreld is, en hy besoek die VSA. Nou kom ons kyk of dit uitwerk. Hier kom sy vliegtuig, die vliegtuig land, hy staan daar een kant, twee vlae word op die vliegtuig geplaas. Die een is die vlag van die VSA, die ander ene is die vlag van die Vatikaan. En hier word hierdie paus met luister ontvang. Is interessant dat die ekonomiese tydskrif wat deur die Rothschilds uitgegee word, die een wat in Januarie 2015 uitgegee is,
hier vir president Obama wys met al die staatsleiers van die hele wêreld so 'n stuk agter hom. Hy is die leier van die wêreld. Daar's die die beer en daar is die wat nou mense hom nou in Afrikaans die rottevanger Pied Piper of Hamelin wat sy vletjie speel en die kindertjies mislei. Dis 'n fantastiese tydskrif eintlik hier. En daar is die aarde en hy lyk so bekommerd na die weste toe en woedend na die ooste toe en daar ontplof 'n atoombom daar agter en nou ja, interessante goed. Die jaar 2015. Dis toe die paus daar gaan besoek het. Dit is interessant dat UNESCO en die VN die jaar 2015 verklaar het as die jaar van lig. Nou die Latyns daarvoor is Anno Lucis. Anno Lucis. Nou komsdag is hier die viering van Anno Lucis om die tegnologie van lig te bepaal. So hulle het 'n uitstalling gehad van sulke interessante lampies en die mense van die wêreld kon kyk na die lampies. Maar is daar miskien 'n ander rede hoekom dit Anno Lucis is? 2015. Hier is 'n hoeksteen van die Vrymetselaars op 'n gebou en daar staan AL 5823. So die jaar AL 5823. Waarvoor staan AL? Anno Lucis. Anno Lucis, die jaar van lig. Nou, wat was die engel van lig se naam? Lucifer of Lux of lig. Lig. Anno Lucis, die jaar Anno Lucis. Nou, hoekom hulle by die jaar 5823? In die okkulte wêreld is daar twee maniere om tyd te bereken. Die een is 'n algemene een, dis Anno Lucis. Die ander ene is vir die binnekring van die okkulte wêreld, dis Anno Mundi. Anno Mundi, die jaar van die ontstaan van die wêreld. En wat dink julle gebruik hulle om die tyd te bepaal? Die Bybel. Is dit nie fascinerend dat die okkulte wêreld, die hoë okkultiese Luciferius, die Bybelse tyd aanvaar en die wêreld dit verwerp? Nou, Anno Lucis is 'n vereenvoudigde Anno Mundi. Wat jy doen is jy vat die huidige jaar en jy tel 4000 by hom. So ons is nou in die jaar 2016. So Anno Lucis 6016. Is julle met my? Jy tel 4000 by. Nou daar's 'n klein verskilletjie tussen Anno Lucis en Anno Mundi. Anno Mundi is meer akkuraat. Maar dis hoe hulle werk. Kom, hier's nog 'n hoeksteen om dit nog duideliker te maak. Daar sê hulle vir jou, hierdie ene is gelê deur die Vrymetselaars op die 9de Junie AD na Christus 1923. AL 5923. Nou weet julle dat hulle so reken, né? Daar's die bewys. Goed, so jy tel 4 jaar by. Nou kom ons gaan na die jaar 1776. Dit is die jaar van die onafhanklikheidsverklaring van die VSA. Onthou julle dit? En daar staan daai letters daar onder op die piramide wat ons net nou oor gesels het, wat die jaar 1776 geskryf is. Nou in die Joodse denke, die Joodse kalender word kabbalisties bepaal. Die meeste Jode vandag beywer hulle met 'n kabbalistiese godsdienst. En hy is gebaseer meer op die Talmud as op die woord, maar hulle gebruik die kabbal. Nou fascinerend, 1776, wat sou dit wees as Anno Lucis? Jy moet 4000 bytel, so dit sou wees die jaar
5776, reg? Anolusis. Nou is interessant dat 5776 is presies in duim die hoogte van die piramide in Giza wanneer die kapsteen op hom rus. Nou julle sien dat hierdie piramide op die dollar is die kapsteen bo die piramide. Nou die okkulte wêreld leer dat wanneer die kapsteen afkom, dan begin Lucifer se koninkryk. Nou wat is die jaar wanneer hulle glo dat hierdie kapsteen sou afkom? Die hoogte met die kapsteen op sy regte plek op die piramide moet 5776 wees. So Anolosus 5776 sou ooreenstem met die volledige piramide. Nou kom ons gaan 'n bietjie verder want nou raak dit interessant. Die jaar in die kabbalistiese kalender van die Jode 5776. Watter jaar dink julle is dit? Die jaar 5776 is die jaar 2015 in die Joodse kalender. So 2015 het hulle die kabbalistiese jaar 5776 gevier in die Joodse kabbalistiese denke. Nou wanneer begin dit? Die Hebreëse jaar 5776 begin September 14, 2015. Yom Kippur begin op die 10de dag van Tishri en dit sou dan wees die 23ste en 24ste 2015. Nou hoe kan hy twee dae wees? Want die aarde is rond en die tyd verskuif oor die aarde. So wanneer dit hier dag is, is dit aan die ander kant van die aarde wat? Nag. So wanneer dit hier die 23ste is, is dit aan die ander kant die 24ste en omgekeerd. So as jy om op 23 en 24 vier, dan beleef die hele aarde hierdie Yom Kippur in hierdie jaar 5776. Goed. Nou, volgens die legende, wanneer die kapsteen afkom, is die tyd wanneer Osiris, die god Osiris, sy regmatige plek as regeerde van hierdie wêreld inneem. Nou, Osiris is die god van die onderwêreld. So, wie stel hy voor in ons denke? Satan. OK. Het hy 'n verteenwoordiger? Het hy 'n hoëpriester op hierdie planeet? Hy moet een hê. En dit kan nie Christus wees nie, dit moet die anti-Christus wees. Korrek of nie? So wanneer die anti-Christus sy voet plaas in sy tempel en die kapsteen afkom, dan begin sy koninkryk. Nou kom ons kyk 'n bietjie daarna. So 10 dae daarna begin Yom Kippur. Nou die 10 staan altyd tussen 'n 9 en 'n 11. Dit moet 9, 10, 11, né? So 1x in Romeins is 9 en x1 in Romeins in Latyns is 11. En tussen die twee is daar 'n 10. So 1x, x1 is 9, 11. Nou is interessant dat die 10de dag, 23, 24, sou dan 1x, x1 wees. Die dag wanneer hy sy tempel intree. Nou hier is 'n jesuïtiese ring. Kan julle sien dat hy bestaan uit 1x, x1. 9, 11,
Is interessant wat alles op 9-11 kan gebeur, nee? Nou net so 'n paar interessanthede nog, want hierdie manne is baie behep met hulle kabal. Ons gaan later nog meer sien. Pope Francis is die 266ste paus. Hy kom om die president te ontmoet, Obama, op die 266ste dag van die jaar. Dit neem 266 dae om 'n kind te van ontvangnis tot geboorte. Van wat? Van die nuwe wêreld. Die jubileejaar begin September 23, 24, 2015 op 10 Tishri. En as jy wil uitwerk, dan is dit 120 jubilees volgens hulle berekening van dat Adam en Eva geval het. Nou goed, hierdie jaar, hierdie datum, die 24ste, hy moet ook kabbalisties gevind word. Nou in Haggai lees ons, op die 24ste dag van die 9de maand, in die 2de jaar van Darius, het die woord van die Here gekom, deur die diens van die profeet Haggai, en gesê. Daar is nog van ander tekste ook, waar dieselfde datum gebruik word. So in kabbalistiese denke wil jy hierdie datum baie prominent maak. Goed, die paus verskyn, en hy gaan nou 'n paar toesprake hou. Maar alles wat hy doen, moet verskuil wees, sodat niemand weet eintlik wat hy sê nie, behalwe die wat ingelig is. Nou ons moet so 'n bietjie spekuleer en ons moet so 'n bietjie raai, en mense gaan sê, maar daar gaan die man met sy verswerings. Maar weet jy wat, as die verswering so oorweldig is, dan moet die mens dalk 'n bietjie daaraan dink. So hier is hierdie man, en hy kom na die president toe, en hy word met groot luister ontvang. Hy word soos die grootste staatshoof van alle tye, word hy ontvang. Die eerste jesuit, wat in die geskiedenis paus is. Ek wonder of Benedict moes uittree, sodat 'n jesuit paus kon wees op hierdie belangrike datums. Want 'n jesuit met die naam van Andrew White het die nuwe wêreld gestig as Maryland, waar die staatsstelsel is, en sy naam is ook baie belangrik, want hy is Andrew White gewees. Nou, Andrew was die broer van wie in die Bybel? Van Petrus. Petrus sit in die Vatikaan en sy broer, die swarte, sit aan die ander kant. Goed, so daar groet hulle mekaar. Het is interessant dat hierdie paus, wat die wit kleed dra, swart klere onder sy wit kleed dra. Het jy al gesien as hy in die lig staan? Jy sal altyd sien, hy dra swart onder, want hy is al twee. Hy is swart en wit, want hy is 'n jesuit. So in hom is goed en kwaad vereensgewig. En hier ry hy in sy Fiat. En die mense sê, ooh, maar die man is nederig. Hy ry 'n Fiat. Die nederigste paus in die geskiedenis van die mensdom. Is daar 'n boodskap in die naam Fiat? Daar ry hy, die manne ry in groot, vet, swart karre. Hulle het nou net nie blou liggies op nie, maar jy weet, hulle is nog steeds grand. En hier is 'n Fiatjie, en daarin ry die paus. En waar ry hy? Hy ry voor. Nou wat beteken Fiat? Nou, julle weet seker dat al hierdie maatskappye behoort aan die binnekring, en dat dit die groot mafiosa van die wêreld is, die groot maatskappye, en al hulle logos en al hy goed kan het vir jou wys, maar ons het nou nie tyd daarvoor nie, maar kom ons kyk 'n bietjie, wat beteken die woord fiat? Kyk het op in die woordeboek, en dan sê dit vir ons, dit beteken, hy wat 'n maatskappy die fiat regeer. Dan gee julle voorbeeld, die skoolhoof het 'n Fiat uitgeroep dat daar in die skool dit en dit gedra moet word. En dan is dit gedra.
Interessant. 'N Fiat. 'N Fiat beteken om te beheer deur Fiat, deur absolute gesag. Niks mag teen daai gesag optree nie. As jy regeer die Fiat, dan regeer jy die absolute gesag, soos die koning van Babylon. En die ander kar wat hy gekies het, was 'n Jeep. Maar nie 'n gewone Jeep nie. Hy het 'n Jeep Wrangler gekies, lank voor die tyd. Die Amerikaners het dit nie gekies nie, ons sal vir die bewys gee, die Vatikaan het dit gekies. Nou, hoekom 'n Jeep? Wat beteken Jeep? Kyk dit op in die woordeboek. Dit kom van, dit is 'n motor, maatskappy, en sy handelsmerk is Jeep, en dit kom van Eugène de Jeep. Wie was Eugène de Jeep? Hy was 'n kreatuur wat vir die eerste keer gebruik is in die prent vooral van Popeye. Nou, Eugène de Jeep was 'n mitologiese figuur wat tussen die dimensies kon beweeg en hy kon nooit fouteer nie. Is die paus nie onfeilbaar nie? En wie kan tussen die dimensies beweeg? Is dit nie sy baas nie? En dan is dit nie 'n gewone Jeep nie. Dit is 'n Wrangler. Nou wat is 'n Wrangler? As jy dit opsoek in die woordeboek, dan is dit 'n cowboy. Iemand wat die kuddes beheer. So die boodskap wat hy gee, deur die voertuie wat hy ry, is ek is die oppergesag, ek regeer die Fiat, ek verteenwoordig die een wat deur die dimensies kan beweeg en wat onfeilbaar is en ek beheer die kuddes. Wat was die naam van sy vliegtuig? Wat sy naam het hom gegee? Maak nie saak wat 'n vliegtuig hy gevlieg het. Shepherd One. Shepherd One. Ek tog, die Here is herder nommer 1. Maar dan gesels hy nog 'n paar ander interessante dinge hier. Francis chooses Jeep Wrangler as US Pope Mobile. Daar is die berig. Maak het nie op nie. Hy doen het self. Daar ry hy in sy Pope Mobile. Hy is baie goed met kindertjies soen. En hy gee interessante toesprake. En hy gee die toesprake op die geskiedkundige plekke waar daar onderteken is vir die onafhanklikheidsverklaring. Philadelphia beteken broederliefde. En hy verkondig dat ons broederliefde moet hê en dat die grense tussen die state moet verdwyn. Maak hulle oop. Hy verwys na Mexico. Hy sê ons is almal Amerikaners. Maak die grense oop. Da's natuurlik 'n presidentskandidaat wat sê nee, kom ons bou 'n muur. Terselfdertyd. Is interessant dat daai presidentskandidaat ook 'n koninklike is. En Jesuïte moet altyd wat doen? Al twee kante verteenwoordig om 'n gedagte te laat posvat. Want dis die kontras, die hegeliese dialektiek wat jy mense lei in 'n rigting. Is interessant dat daai kandidaat opgelei is in Jesuïtiese skole. Net so terloops. Net so terloops. So hier hou hy daai toespraak. En toe verwys hy na 'n paar interessante manne. En hy verwys na hierdie heilige, Juniper Serra. En Indianer is verskriklik kwaad dat hy hierdie man aanhaal en hulle skend sy standbeelde. Nou, hoekom was die Indianer so kwaad? Want wie was Juniper Serra? Juniper Serra is 'n katolieke heilige. En hy was een van die vroeë stigters van katolisisme op die Amerikaanse kontinent. En hy het die Indiane gebruik om die kloosters te bou en hy het hulle gebruik soos werkers en hy het hulle bekeer na katolisisme.
Maar hulle het gevoel, die Indiane, nie, hulle is misbruik, toe skend hulle die beeld. Maar wat is die boodskap? Die boodskap is, die bevolking gaan gebruik word soos slawe en hulle sal die nuwe godsdienst aanvaar. Ons kyk 'n bietjie verder. So daar het hulle dit geskend. Die interessante ding is, dat hy dieselfde weg volg van 'n kandidaat wat president gaan word. Wanneer 'n nuwe president gekies is, die eerste ding wat hy doen is, hy gaan na die Withuis, hy word ontvang by die Withuis, deur die uittredende president. Vandaar gaan hulle na die Kapitool, en die nuwe president hou 'n toespraak tussen die twee fasie, en dan gaan die nuwe president uit by die onderste deure en begroet die volk. Die paus het presies dieselfde weg gevolg as 'n inkomende president. Hy het eers na Obama toe gegaan, toe na die Kapitool, sy toespraak gelewer, en in plaas van onder by die deure uit te kom en die volk te groet, het hy op die balkon uitgekom om die volk te groet. Waar doen hy dit ook? In die Vatikaan. So hier is hy in die Wit Huis, 'n Jesuit in sy domein. En hy luister hoe hy opgehef word en verheerlik word deur Obama. En interessante foto's. En in sy toesprake verwys hy heeltemal tyd na die onderdruktes en die wat nie toegelaat is nie om deel te word van die weelde en die rykdom, die armoede aan die een kant en die weelde aan die ander kant. Moet daar nie iets gebeur om hierdie ding op te los nie? Daar staan hy en hy groet die menigtes. En dis 'n baie interessante foto die. Hier staan hulle en hulle kyk na die denknaald, so hulle kyk direk richting Vatikaan. En hy staan voor die naald. Time magazine sê, the new Roman Empire. Interessant. En dan gaan hy na die Kapitool, en nou raak het fascinerend. Want die Kapitool is nie sommer enige gebou nie, die Kapitool is 'n replika van die Vatikaan, van St. Peters. Dit is nie 'n gewone gebou nie, dit is 'n tempel. Want daar is 'n altaar in die plek, en daar is krypte onder die gebou, soos in 'n tempel, vir die aanbidding van die dooies. En hy hou 'n fascinerende toespraak tussen die fasiae. En hy haal 'n paar manne aan, nou die ongelooflikste manne. Hy haal Abraham Lincoln aan, en Abraham Lincoln het geskryf, dat die Jesuïte die grootste gevaar in die wêreld is, en dat wanneer daai hordes in hierdie land inkom, dan gaan hulle hierdie land vernietig. Abraham Lincoln was teen die Jesuïte, maar hy was 'n dooie president, baie vinnig. Wat interessant is, is hy gebruik van hierdie manne om 'n storie te vertel. So kom ons kyk, wat het hy nou eintlik gesê? Hy wys oorkant die saal na Moses. Daar is 'n beeld van Moses wat daar hang. En hy sê, die wet wat gehandhaaf moet word, is gebaseer op die van Moses. Maar hierdie Moses is omring deur die laurierblare. En die laurierblare is wat 'n Romeinse keiser op sy kop gehad het. Natuurlik, as jy gewen het in sport, het jy ook een gekry, maar dit was hoe 'n keiser gekroon is. So Moses soos vertolk onder Romeinse wet. Nie Moses soos in die Bybel nie. Want daar's nie net beelde van Moses nie, byvoorbeeld, daar's Hammurabi, die Babiloniese koning. En hy is ook in die laurierblaar. En dan is daar Paus Innocent die derde, in daai selfde gebou, ook in die laurierblaar. Met ander woorde, hy sê, die wet gaan vertolk word, soos ons wil, onder Romeinse reg, die wêreldse wet, Hammurabi,
kerklike wet Innocent en Moses se wet te vermeng. Ons noem dit sinkretisme. En God, as hy een ding bo ander dinge haat, dan is dit sinkretisme. Hier is 'n Romeinse beeldjie van die Romeinse arend wat Herodes die Grote op die tempel laat aanbring het toe hy die tempel herstel het. En die Puriteine van daardie tyd, die Joodse zealots soos hulle noem, het gegaan en hulle daai ding afgekap. Want hulle het gesê, hoe kan die tempel van God aan Rome gewy wees? En hulle het dit afgekap. En Herodes het hulle vervolg en hulle gesleep oor die grond in kettings na sy kasteel toe. En daar het hulle tot die dood toe gefolter, tot hulle dood was. So jy kan nie God se wet en God se dinge onder 'n Romeinse oppergesag plaas nie. Dit werk nie. Hy haal Abraham Lincoln aan. En hy sê die wonderlike ding van Abraham Lincoln is dat hy reg gekry het dat al hierdie verskillende state een staat geword het. Wat sê hy daardie? Wat is sy doelmerk? Sy doelwit? Alle state moet onderhewig word aan een wêreldregering. Dis hoekom hy gesê het, die grense tussen Mexiko moet verdwyn. Ons moet nie mure bou nie, ons moet liefdadigheid wys. Die armes moet onderskraag word. So al die state moet een word. Dan haal hy Thomas Merton aan. En Thomas Merton was 'n Rooms-Katolieke geestelike, wat hom daarvoor beywer het, dat al die godsdienste een word. Wat sê hy daardeur? Al die godsdienste moet een word. En dan haal hy vir Martin Luther King aan. Wat sê hy daardeur? Alle verskille tussen rasse moet verdwyn. Ons moet een mengelmoes word. En dan, Doris Day. Nou nie die Doris Day die filmster nie. Doris Day, die katolieke vrou, wat haar beywer het vir sosiale geregtigheid. En haar hoofdoel was die herverdeling van rykdom. Is julle met my? En is interessant dat hierdie vrou op die oomblik deur die katolieke kerk in die proses is om as heilige verklaar te word. Interessant, hierdie vrou word as heilige verklaar, alhoewel sy overspel gepleeg het, toe sy getroud was, menigte mans gehad het, aborsies gehad het, maar sy is een heilige. Oor wat? Oor haar ideologie. So, die ideologie is, alle state gaan een word, alle godsdienste gaan saamsmelt, hy is klaar besig, ons het gister daarna gekyk, alle rasse gaan saamsmelt, en dan gaan 'n herverdeling van rykdom kom. So, as julle geldjies het, spandeer dit maar gauw, voordat hulle het van julle wegvat. Hier staan geskryf, Pope Francis visits statue of Junipero Serra at the Capitol. Hulle kon nie die naam nie bykom nie. Daar staan hy op sy swart en wit blokkies. En die eerste ding is na sy toespraak, hy gaan na hierdie standbeeld. Wat sê hy daardeur? Die godsdienst waarvoor ek staan, gaan die godsdienst van die wêreld word. Al moet ek julle dwing. Dis wat hy sê. Dis wat hy sê. En toe hy daar klaar is, toe gaan hy na sy volgende bestemming en dit is die VN. Die eerste keer in die geskiedenis wat 'n paus met die staatshoofde praat. Dan al baie pause gepraat, Benedict het gepraat in die VN, maar hy het nooit met die staatshoofde gepraat, nie. Hy het altyd net gepraat met die ambassadeurs. Die staatshoofde was hy daar, nie. Hierdie paus is die eerste een wat praat met al die wêreld se staatshoofde. Fascinerend.
Want het is die 70ste herdenking, weer een kabbalistische getal, so terloops. En as jy nou kyk na die logo daar van die VN, wat sien jy? Precies dieselfde wat in die kapitool was. Rondom Moses, rondom die pause, rondom Hammurabi. Dit is binnen Roomse keiser se beheer. En hier kom die verteenwoordiger van Osiris. Hy plaas sy voet in die tempel, die kapitool. Hy gee sy toespraak van hoe die wêreld gaan lyk. Hy gaan soontoe, hy hou sy toespraak oor die omgewing. En dan moet daar geteken word in dieselfde jaar, want 2015 is 'n kabbalistiese jaar. Einde November moet alle staatshoofde by mekaar kom, 2015 in Frankryk, en hulle moet teken daai dokument. Het hulle geteken? Ja. En daai dokument gaan nou na daai VN toe om wêreldwet te word. Maar die kleinskrif in daai dokument is fascinerend. UN Secretary General Lord Pope Francis. Hy is die man. Hy is die man. Ons moet luister as hierdie man praat. Want hy is die morele stem van die wêreld. My vraag vanaand aan julle is, wat het gebeur met protestantisme? 70ste herdenking. Al die staatshoofde is daar. 'N Jesuit praat in die internasionale jaar van die lig 1776 die jaar 5776 die okkulte jaar van Lucis 2015 en hier sê die opskrif Die Franse minister, Laurent Fabius, het op dinsdag 13 Mei 2014 'n toespraak gehou, so dit voor die tyd, lank voor die tyd, en gesê 500 dae om die abusos te vermy. 500 dae. As ons nie wetgewing oor die klimaat kry nie, binne 500 dae nie, gaan die wêreld verby wees. Die belaglikste toespraak in die geskiedenis van die mensdom. Ek kan ons nie sê, as gevolg van die gasse in die wêreld, gaan op 27 September, jaar 200 in voetsek, dit gebeur nie. Nonsens! Drie keer herhaal hy daai toespraak, en die tyd wat hy dit die 500 dae verby is, is precies toe die paus sy toesprake gelewer het. En die hele wêreld het dit aanvaar. Nou, daar is 'n paar interessante toesprake wat gelewer, dis die berig van die Franse toespraak waar hy die woord abusos gebruik het, en dit is 24 September. En toe is dit nou Obama se beurt, en hy hou 'n toespraak vir die wêreldleiers en sê, julle moet allemaal in plek skuif, ons moet 'n wêreldorde kry, 'n staatsbestel, wat basies berus op wat hy gesê het. Het is interessant dat Putin 'n paar ander interessante dinge gesê het. Maar hierdie man was fascinerend, die koning van Jordanië. Hy kom toe en hy sê, ons oorlog is teen intoleransie. Teen ekstremiste, hulle moet verwyder word. En of hulle nou uit die Christendom kom, of uit die Moslemwêreld, of uit enige godsdiens, hulle moet verwyder word. Psalm 22 vers 26, van U kom my lof in 'n groot vergadering, en ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoediges sal eet en versadig word. Hulle sal die Here prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor die aangesig gaan bid. Want die koninkryk behoort aan die Here. En hy heers oor die nasies. Hier is 'n ander koning.
wat sê hy eers oor die nasies. Nou in die volgende lesing gaan ons kyk hoe hulle dit reg gekry het om die siege van die mensdom en veral die siege van die huidige jeug so te verander dat hulle dit wat hulle beplan ook gaan deurvoer. En dan gaan ons kyk daarna van presies wat hulle doen met protestantisme. En mag die Here ons help om te verstaan waar ons staan in die stroom van tyd, want die skip gaan Malta tref. Daar kom 'n botsing. Mag die Here ons help. Dankie.